Goeiedag. Ek groet jou in die kosbare naam van Jesus Christus. Ons almal het al gevoel dat ons 'n groot kans gemis het of 'n belangrike geleentheid deur ons vingers laat glip het. Soms kan 'n mens selfs voel dat die geleenthede wat jy gemis het, jou gaan weerhou om 'n wonderlike toekoms te hê en dat jou beste dae agter die rug is. As dit jy is en jy voel jy het jou kans gemis in hierdie lewe, is dit belangrik dat jy die volgende sal weet. Met God is dit nooit te laat nie. Vra jouself af, as dit regtig nie te laat was nie, wat is 'n paar dinge wat jy sal doen? Sal jy dalk jou graad klaarmaak wat jy nooit klaargemaak het? Sal jy dalk met iemand versoen en probeer om op te maak vir die vorige foute wat jy gemaak het? Sal jy dalk jou passie begin uitleef en probeer om jou doelwitte en drome te verwesenlik? Wat dit ook al mag wees, God wil hê jy moet weet dat dit nooit te laat is om weer te begin nie. Een van die grootste dinge wat ons kan doen om saam met God te werk in sy plan vir ons lewens, is om vasberade te bly. Wanneer jy moedeloos voel, gekritiseer word en jou drome lyk asof dit net nooit gaan gebeur nie, is dit juis dan wanneer jy moet aanhou en vorentoe beweeg. Die Bybel sê in Galasiërs 6 vers 9: En laat ons nie moeg word om goed te doen nie, want op die regte tyd sal ons maai as ons nie verslap nie. Wanneer 'n mens die meeste in versoeking kom om op te gee, is juis wanneer die deurbraak reg om die draai is. Maar as ons net aanhou vorentoe beweeg, standvastig bly en weier om op te gee, sal ons ons doel bereik en in God se beloftes wandel. Ek weet nie waar jy vandag is in jou lewe nie. Ek weet nie hoeveel kansse jy gemis het of hoeveel teleurstellings of terugslae jy verduur het nie. Maar een ding weet ek wel. Solank as wat jy nog asemhaal en jou hart nog klop, is dit nie verby nie. God het jou lief. Hy sien jou raak en hy sal jou help om weer te begin. Want by God is dit nooit te laat nie. Here, U is die God van nuwe dinge. Dankie vir al die kere wat U my gehelp